eind vanmôre is ek aan die bestuur. En toe, terwyl ek ry, is ek gewoonlik my tyd wat ek ook gesels met die Here. En hy vir my amazing dinge oopbreek en oop maak. Die wat nou om my ken sal weet, ek het 'n verskriklike seer deur gegaan. Omtrent 'n jaar laas het ek geprofeteer. Dit het my so seer gemaak dat ek heeltemal teruggetrek het en nie weer wou profeteer nie. Maar as die Here 'n calling op jou lewe gelê het, kan 'n mens maar doen net wat jy wil. Die Here gaan jou die heeltyd aanspoor soos wat hy met Jona gedoen het. Hy gaan die heeltyd jou aanspoor om te doen wat jy moet doen. En al wil jy weghardloop en al wil jy nie met niemand te doen hê en niks te doen hê nie, ek het altyd gesê, Here, dit is reg met my. Al solank ek U dien in my huis, in my kamertjie waar ek sit en bid en niemand hoor of sien my nie, solank ek weet ek is by U voete, is ek happy. Maar weet jy wat? Jesus Christus het gesterf aan die kruis om ons wat in hom wil wees, 'n salwing te gee, sy gawes te gee. En omdat hy sy lewe gegee het vir een wat na hom toe kom en hom vra, Here, ek wil meer hê as wat ek het vandag. Ek wil nie net tot bekering kom nie, maar ek wil gebruik word en dis wat ek wou hê vandag een af. En ek wou gebruik gewees het deur die Here. En toe hy my begin gebruik, toe kom jaloesie van mense af. Toe kom, weet jy wat, ek sondig toe besef ek net, joh, die kerk kan jou baie seer maak. Mense in die kerk kan jou baie seer maak. Maar weet jy wat, mens moet nie jou aandag op mense in die kerk sit nie. Jy moet jou aandag op God hou. Maar ja, ons bly mens. En jy soek aanvaarding. Jy soek om in 'n groep te wees, jy soek om in 'n kerk te wees, jy soek om in 'n familie te wees, jy soek dit, ons soek dit. Maar weet jy wat, as die Here jou geroep het, om nie in te pas nie, om nie in 'n kerk te wees nie, om nie, soos die profete in die woord, Johannes die Doper, ek meen, jy kan net nou na sy klere daar gaan kyk het, hy definitief nie, was hy die inmannetjie nie. Maar as die Here jou geroep het, en jy moet nie inpas nie, gaan dit nie help om te probeer inpas in 'n kerk nie. Ons kan maar die tradisies begin aflê, want ons is regtig in 'n nuwe seisoen, in 'n nuwe era, in 'n nuwe ding is waar die Here ons leer kom uit die kerke uit. Want die geloofsisteme van die kerke is besig om die mense te consume. En hulle luister nie meer na die stem van die Heilige Gees nie. Ons het nie meer nodig om na 'n pastoor toe te gaan, of na 'n leier toe te gaan, of enige iemand toe te gaan, en te vra, gee my rigting of leiding nie. Moses het self opgegaan na die berg toe, en hy het self by die Here gaan hoor. So wat vat het van jou, om self te gaan hoor? Jy het nie nodig om mense te hoor wat hulle sê nie, want ongelukkig, ek is jammer daaroor, is daar nie meer, regtig, dis 'n handjie vol, wat pastore en leiers in plek is, en hulle hoor die stem van die Here nie. Ek is jammer om dit te sê, maar dit is brutal, maar dit is waarheid. Sondag het die Here vir my profetiese woord gegee, en ek sit in hierdie kerk, waarna toe hy my gestuur het, en ek redeneer natuurlik verskriklik uit, want Here, ek wil nie hierdie woord gee nie, want ek het seer gekry. En ek is nie lus vir mense en hulle tricks en hulle sê woorde en het. Ek is nie lus daarvoor nie. En die Here vra my net hierdie ding. Vrees jy mense meer as wat jy vir my vrees? En dit slaat my soos 'n hamer. Ek het nooit gedink ek vrees mense nie. En ek dink ook nie die wat my ken, dink ek vrees mense nie. Want van dag 1 af, ek was 'n introvert, ja. Ek was nie lus vir konfrontasie of van 'n kind af nie, ek hou nie daarvan nie. Ek wou nie geïnteract het nie, maar toe ek tot bekering kom, toe gee die Here vir my die danse, die vla danse, en ek moes uit my comfort zone klim en ek het begin boldness kry, en ek kon al begin bidure doen, en ek begin dinge doen, en ek kan al begin praat op 'n foon ook nie. Maar ja, en op die einde van die dag, staan ek in hierdie kerk, ek dien die Here al van 2004 af. En ek besef, ek het 'n vrees vir mense. Ek het 'n vrees vir pastore.
ek het 'n vrees vir leiers. Want ek onthou, ek het 'n vriendin gehad wat saam met ons gedans het. En sy het altyd iets sy verskriklik kwaad geword vir my. Omdat wanneer as jy tot bekering kom met jy baie boldness, regtig, amazing boldness. Jy verloor dit met tyd soos mense jou breek. En ek onthou hoe die Gees van die Here amazing boldness in my hart geplaas het om te praat. Ek het nie teruggestaan vir niemand nie. Ek het gedoen wat God se Gees my lei en vir my gee om te sê om te doen. Maar wanneer ek op 'n kampus en ek is by 'n plek waar daar leiers of pastore is, dan voel ek benede hulle. Ek voel hulle het baie meer kennis as ek. Ek voel hulle is hoër as ek. Ek kan nie eintlik in hulle vicinity sit nie, want ek is te stupid. So ek hou van my comfort zone. Ek het gehou van toe die Here my en Piet gebruik het om meer mense one-to-one by hulle huise te besoek en hulle so te bedien. En hier kom ek agter, ek vrees mense. Ek is bang vir mense meer as vir God. En ek moes dit dadelik bely het. En toe ek dit bely, toe word ek natuurlik weer ge-challenge. Want toe wil ek profeteer en ek voel toe die pastoor tel nie op, dis die Gees van die Here nie. So toe dink ek, ag nee, wat ek sal dit vir my man by die huis vertel. Die Here sê vir my nee. Ek sê toe vir hom, ek het 'n woord. Hy sê vir my ek moet wag. So daar kom toe nog 'n challenge. En ek wag toe. En dan so, okay, dalk moet ek maar net uitstap, nê? En dan gaan ek huis toe. Want ek is nie lus nie. Die Here sê wag. Toe hy vir my sê, ek kan maar die woord gee. Toe gee die Here die woord. En die woord praat met my ook. En een van die dinge wat die Here noem is, hoekom kom die liggaam van Christus, the body, you are the body, why are you not in unity? Hoekom kom julle nie in eenheid nie? En ek besef toe, na al die woorde wat die Here spreek, Here, maar hoekom kom ons nie in unity nie? Ek verstaan nie. Wat kan ek doen om dit te verander? Want ons hoor oor Suid-Afrika dat van profete en gesigte en drome van evangeliste en pastore en teachers en almal, ons is nie in eenheid nie. Was op 'n konferensie en ek hoor, die kerk van die Here is nie in eenheid nie. Die kerk kan nie saam beweeg as 'n liggaam nie. Want hulle haal mekaar uit, hulle breek mekaar, hulle trap mekaar, hulle gooi mekaar uit. As jy nie in plek is nie of in lyn is nie, dan moet jy uit. Maak nie saak wie jy is nie. En ek begin toe oor hierdie ding wat die Here vir my sê. Ek sê, Here, maar nou wat nou? Dis maklik om te sê die kerk is nie in unity nie. Maar mag ek jy vra, wat moet ons doen om dit te verander? En weet julle wat, die Here sê net vir my, start speaking to the dry bones. Start prophesying to the dry bones, so that they can come alive. Speak life over the dry bones. En ek wil vermoere, vir jou wat jy luister, terwyl ek ry, wil ek vra, start speaking life over the dry bones. As die Here weer vir iemand in 'n kerk sê, of as enige pastoor of 'n leier daarvoor vir jou sê, die kerk is nie eenheid nie, dan staan jy op, dan sê jy, maar God het gesê, laat ons in eenheid kom. So van nou af spreek ek, kerk, julle is in eenheid. Ek roep die onsienlike, asof dit sienlik is volgens Romeine. En ek sê, Here, dankie vir die liggaam wat in eenheid kom. Ek dankie vir die liggaam wat nie meer sal sien wat anders sien nie, maar sal sien wat die hoof sien. Ek doen net wat my Vader sê ek moet doen, is Jesus se woorde. So, hou op om te kyk wat die kerk doen. Kom ons kyk, wat doen jy? Kyk jy op na wat Christus doen. En hy is die hoof. Hy is die hoof.
En ons begin lewe spreek in die kerke. Jaap weet, hy soek nie geloofssisteme nie. Ek weet dit. Maar kom ons spreek lewe, sodat die liggaam wat die Here besig is om by mekaar te plaas, die regte hande by die regte voete, die regte dinge by die regte plekke sit, laat ons as 'n body kan begin beweeg. Want hoe sien ons gedagtes? Die body. Ons sien die kerk as die body. Maar die kerk is nie in eenheid nie. Maar as jy dit net sien en niks doen daaromtrent nie, hoe gaan die body in eenheid kom? Hoe staan jy as 'n persoon in the gap as part of the body to be the body in unity? So, ek wil vir 12 mense vra, of jy man is, as intercessor geroep, as vrou is, intercessor geroep, as bidder geroep, as 'n profeet geroep, as 'n evangelis geroep, as 'n teacher geroep, as 'n herder geroep, in elke dorp wat jy is, kry 12 mense, want that is government. In die gees maak jy government. Die woord sê, praat nou uit my vuis uit, denk is in Jesaja wat sê, skies ek nou die skrif vergeet, want die Here is op ons op sy skouers, the head will be on our shoulders, en hy sal ons dra. Ek kan nou nie precies die skrif onthou nie, maar gaan hom kry by die huis, ek is besig om te ry. Kry 12 mense in jou dorp, in jou dorp, om saam met jou te bid en te vas, to come in unity. When you come in unity, wanneer julle as 12 mense kom in eenheid, en dan gaan na die koorts toe. Gaan na die koorts toe en vra om in te staan vir elke dorp. Elke dorp het 'n body. Elke dorp het 'n liggaam. Elke dorp het 'n kerk. En daar is 'n profeet, daar is 'n pastoor, daar is 'n evangelis, daar is 'n teacher. Jy hoef nie deel te wees van dit nie, maar mag die gees van die Here jou lei om 12 mense by mekaar te kry. Ek hou van maandag om te vas en te bid en af te seël van die wêreld af. Dan by mekaar te kom en begin lewe spreek oor the dry bones. Ek gaan nou by die huis, as ek by die huis kom, daai skrif te kry, dit opsit, sodat ons dit kan bid en dit kan begin profeteer. Dit kan decree and declare in the spirit, dat ons kan losmaak wat ons vashou om te doen vir dit wat die Here ons verroep. En dan ons te bind aan die liggaam en aan die hoof, en dat ons in eenheid sal kom, in liggaam sal kom, as, want dit help nie, ons praat net nie. Geloof sonder dade is niks nie. Ek kan onthou toe die Here vir my opdrag gegee het om oor Suid-Afrika te beweeg. Op baie stadium het ek gedink, ja Here, niemand sien my nie, maar U sien my. Baie keer wonder ek, Here, was dit die moeite werd? Ek was gehoorsaam aan hom. En dit is wat saak maak. Dalk klink dit vir jou snaaks om dit te doen, en waar die Here wil hê ons moet begin lewe spreek. Hoekom het hy dan daai skrif in die woord gesit van Spreuke 18:21? Wat sê lewe en dood lê in die mag van jou tong. Want jy kan lewe spreek. Weet julle wat? Die heel eerste ding wat die Here Jesus Christus gesê het, as God die Vader gesê het, is laat daar lig wees. Hy het gesê. So hy het gepraat. Die opstandingskrag van sy woord lê in my mond, lê in jou mond. Ons kan lewe spreek, ons kan lewe praat, deur sy gees, want ons is ingevul met sy gees. So ons moet begin lewe spreek, en ophou dood spreek. Ons moet die liggaam in eenheid kry. Wat help dit? Ons praat van die liggaam,
ons praat van die lichaam, daar is nie unity nie. Maar ons doen niks daaromtrent nie. Ons hoor so baie, ja, die lichaam, die kerk, is nie in eenheid nie. Die lichaam van Christus, the body, is nie in eenheid nie. Ons weet van al die probleme. Ons weet van die skinder, ons weet van die verdeeldheid, ons weet van die unteachable, ons weet van die valsheid. Ons weet het alles. Maar wat doen ons daaromtrent? Net mooi niks. Ons sê, ons weet alles, maar ons doen niks daaromtrent nie. Ons doen niks daaromtrent nie. So ons moet begin aksie, begin, ons moet opstaan en begin doen wat die Gees van die Here vir ons sê. Hoekom het die Bybel in die Ou Testament soveel gevegte? Soveel vleeslike gevegte wat hulle moes geveg het, laat die bloed spat. Ek meen daar was tye wat ek nie eens wil lees nie, waar jy al 'n tentpen vat en deur Sisera se hoof inpen. Meen genade. Vir my is 'n vrou om net daaraan te dink, dis brutal. Dis brutal. Maar dit die hele Ou Testament wys vir ons, nou soos in die Nuwe Testament, ons is nie meer geestelik, vleeslike battles nie, but we are spiritual, there is spiritual battles. Ons beklei nie net teen vlees en bloed nie, maar teen die magte en die kragte, principalities, principles. Ons kom teen hierdie goed. Of ons het nou wil weet of nie wil weet nie, of jy in jou comfort zone wil sit, en dit wat jy nie sien, dit hoor jy nie, of wat jy nie, wat nie juk nie pla nie, of wat ek al die gesegde is wat mense gebruik, wat waar het nie juk nie, moet het nie, moet nie krap nie, moet nie gaan, nee, hy is daar, of jy nou daar van hou, of nie daar van hou nie, die geeste en die magte en die kragte en die principality, hulle is daar, ons veg is nou teen hulle, en omdat ons hulle nie sien, jy dink ons hulle is nie daar nie, nee, is omdat jy oor toe is, maak op jy oor, sê die Here, maak op jou oor, nee, want ons defile ons senses, want ons kyk al wat die dinge is, en billboards, en allerhande goede stel ons op, defile jou sintuie, dit defile jou, jy sien nie eens meer die waarheid raak nie, en wanneer iemand begin sien volgens die Gees van die Here, dan sê hy ons nou heel van die pad af, nee, allemaal kan sien wat kinders van die Here is, want die Here wil hê, jy moet kan sien, want hy wil hê, jy moet die waarheid raak sien, hy wil hy met die taktieke van die vijand raak sien. Ons is wagters op die muur. En ons moet het raak sien. Nie om my ander kind van die Here uit te haal nie. So as hy van die body praat, sien ons altyd hier die vleeslike goeders. Nee, daar is roots. Kom na die roots toe. So kom ons begin spreek, soos wat hy verby die vyeboom geloop het, het hy dood gespreek oor die boom. En toe hy teruggaan, toe sy mors dood. So, kom laat ons begin spreek oor die lichaam. Ons spreek dat die kinders van God, die lichaam, the body of Christ, will stand up in unity. And I proclaim that. I prophesy that. I decree that. I declare that in the spirit, in the mighty name of Jesus. Ek staan op die woord van God. Wat sê, dit sal so wees. Want as jy vra, ek sê, Here, as ek na u toe kom, met vrymoedigheid na die genade troon toe, en ek vra u vir brood, gaan jy my klip gee? Nee, sy woord sê, sal jy nie dit gee nie. Hy gee wat jy om vra. So ek kom na hom toe, as die kind van God, ingevul met sy gees, met sy opstandingskrag, sy dunamis power inside of my heart, and I come with his authority in the name of Jesus, and I decree and I declare that the body of Christ, I speak dry bones, you will come into existence, you will come into unity, you will receive life, dunamis power from the Almighty God. You will not sleep, you will not slumber. You will stand in victory as a warrior bride. As a warrior bride, you will stand up and be victorious in the mighty name of Jesus. En die woord toe sê die Here het nie eers 'n kussing gehad om sy hoof op neer te lê nie. Profeties sê dat die Here weet nie eens waar om sy kop te sit nie, want sy hoof is nie op sy body nie. Lord, I claim that your head will be on the body of Christ, and we will look up to you, and what the Father says, we will do that. So ek kom in die naam van Jesus, en ek begin lewe spreek oor hierdie droë beendere,
van hierdie lichaam van Christus, wat nie net die kerk is nie, maar elke een waar ook hulle in een huis sit, wat besig is om dood te gaan, stand up in your calling. Die Heere sê, dit wat jy in die duisternis doen, die lig sal dit openbaar. Of jy in die duisternis, daar in jou kamer in die donkerte sit en bid en profeteer, dit sal aan jou vergoed word. Want die Heere sien dit raak. So moet nie opgee nie. Volgende keer as jy weer hoor, die Heere sê, hoor jy, my lichaam is nie in unity nie, sê, yes Lord, but I come in your name. I come in your name and I prophesy as a child of God that the dry bones becomes flesh. The dry bones will become flesh. They will stand as the head of God. They will stand as the body of Christ. And you are the head. Ons gaan luister wat die Gees van God sê. En dit gaan in Suid-Afrika begin. Ek staan daarop. Ek staan op baie profetiese woord wat die Heere gegee het oor Suid-Afrika, net tot ek tot bekeer gekom het. Het Kim Clement een profetiese woord oor Suid-Afrika gebring, net daarna het ek een visioen oor Suid-Afrika gekry, en ek roep die woord in vervulling. Dit gaan so wees. Dit gaan so wees. Ek gaan nog bykie kry en sal ek later met julle deel. Maar ek wil net vanmorgen vir julle sê, begin lewe spreek oor die lichaam van Christus. Nie net die kerk is die lichaam van Christus nie. Is nie te sê as jy in die kerk nie is, jy is nie die lichaam nie, of jy is nie die bruid nie. Nee, luister wat die Gees van die Heere sê. Begin lewe spreek oor die lichaam van Christus, sodat ons in unity kan kom. So ek bless julle vanmore in die naam van Jesus, en mag hierdie woord met julle elkeen praat vanmore. Dit was nou lekker om saam met julle te gery het. Amen.